Goeiemôre vriende, dis vandag donderdag 6 Mei. Um ek wil tog twee goed um, net so aan julle voorhou. Die die een is vriende Unity Week wat ons gewoonlik het hiersou so die 17de tot en met die 21ste uh, Mei. Ons gaan ons hierdie jaar eers uh, los as gevolg van die COVID. Ons het nou maar 'n bietjie gepraat as as fraternale eh uh, uh, preekanties omme saam en dit ons maar besluit ek dink ons dink dit is die die regte ding om te doen wel volgende week die 13de is dit hemelvaartvriende net om met julle op julle luisiekins sit so 8:00 die oggend het ons hemelvaartdiens in die kerk die vir julle wat kemaak is baie welkom ek neem aan ons gaan hom vir julle dan ook stream <coughs> so julle hoort om te kan volg en dan 'n tweede ding vriende net ehm um, Ons ouer mense moet wat geregistreer moet word vir die COVID. As as jy 'n probleme het daarmee, gooi vir my 'n WhatsApp. Ek praat net van ons eie gemeente. Mense bo 60, as jy nie weet presies wat om te doen nie, uh gooi vir my 'n WhatsApp, dan ons kan kyk wat wat ons kan doen, ehm um, en waar ons kan help. So jy's baie welkom vriende dat ons dan vir julle ook sorgat julle op 'n mooi manier iem um, um, gewaksinieer kan word nê. Nee, so, groot asb. laat my weet as jy dan nie kan regkom nie, as jy dan regkom, ons dit absoluut wonderlik. Maar jy is baie welkom. Vriende, ek wil vir oggend aan julle voorhou Psalm 18 vers 2. Ehm um, en vers 3. Dit is nou die tyd, vriende, waar die Here vir Dawid gered het in die mag van Saul en sy vyande, nê. Nee, en dan sê hy: Ek het u baie lief, Here, my sterkte. Die Here is my rots, my skuilplek en my redder. My God, my rots by wie ek skuil, my skild en sterk verlosser, my veilige vesting. Ongelooflik en mooi. 'n um, belydenis wat Dawid hier sou doen. Hy wou hy kom sê, "My Here, ek wil net vir U kom sê, U is vir my oneindig belangrik. Here, U is my sterkte. Here, U is my rots. Here, U is my redder. Here, U is my skild. Here, U is my veilige vesting." Dit nee, is 'n ongelooflike mooi woorde wat Dawid net vir die Here kom gee. Ek kom gee om sê, so, "Here, ek wil net vir U kom sê, ek aanbid U. Ek is lief vir U." Ek vertrou op julle vriende mag dit ook so julle belewen wees soos dit Dawid dat jy altyd na God toe kan gaan en altyd hom kan vashou. Vriende mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees om dit julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, dan is ons hieso by Jonas 4. <coughs> nou ons sien nou in Jonas 3 wat ons gister met mekaar gehanteer het vriende dat Uh, inderdaad het ehm um, Nineve het hoe uh, uh, besluit maar hulle gaan hulle bekeer, hulle gaan wegdraai van die paai van geweld waar hulle is. Die koning het 'n dag heilig opgeroep, het die hele volk opgeroep om hulle te bekeer en hulle het hulle op die ou nee, en bekeer nê. En toestaan daat ons met mekaar gelees in vers 10, net die Here het sê hy dan daar, hy het afgesien van die ramp wat hy gesê het hy oor hulle sal bring en hy het nie die ramp gestuur nie nê. Nee. En nou sien ons vriende dat Jona is baie ontevrede. Hy is baie ontevrede. Um um hy het op die waarheid gesê, hy sê die skrif vir ons, hy het baie kwaad geraak en hy het tot die Here gebid en het vir die Here gesê: "Ag Here, ek het dit geweet. Toe ek nog in my land was, daarom het ek reg in die begin na Tarsis toe gevlug." Ou seëngoe. As jy nie wat, ek het sommer al geweet u se genade geGod. Ek het geweet u gaan nou weer afsien na hierdie ouenste van dit. Onthou vriende, ehm um, die die Jode het hulle self gesien as die uitverkore volk. Nou kom die Here hier na heidense volk toe. 'n Heidense volk. Mense wat hulle aangeval het in die verlede, doodgemaak het en nou kom die Here en hy kom begenadig hulle. En dit was vir hom net een te veel. Hoe is dit en uiteindelik kom God deur hierdie gedeelte en kom sê hy vir Israel, hoor hierso, my genade is nie net vir julle nie. My genade is oor almal in hierdie wêreld. Né, nee, ek het ja, ek het 'n spesiale band met julle. Ja, julle is my spesiale volk. Dit is waar. Maar onthou, my genade skree baie verder as julle. Julle is spesiaal, maar ek is ook die God van hierdie wêreld, né. Nee. En dit het Jona op daai stadium nie verstaan nie of hy wil dit eintlik nie verstaan het nie, want hierdie volk wat home het getref, moes eider eenvoudig doodgemaak gewees het, né. Nee, 'n Ramp moes hulle getref het. En dan kom sê Jona die volgende getuienis oor God, vriende wat ek en jy al telke male vir mekaar gesê het in hierdie hele Ou Testamentiese reis waartoe ek en jy gaan kom sê Jona, vriende, dit wie God is. Hy kom sê <coughs> Ek het geweet u is 'n genadige en 'n barmhartige God. Langmoedig en vol liefde. U sien maklik af van die straf wat u aangekondig het. Vriende, is dit nie 'n a absoluut ongelooflike wonderlike beleidnis. Dis wie ons God is. Dis die hartklop van ons God wat ek in u aanbid. En dis hoekom so Johan Niebu gaan nie want uitgeweet, die God sê dit is sagte hart. God kyk met sagte oë na mense. Ag vriende, hierdie stukkie is vir my so mooi. Ek wil eintlik hê julle moet hom vir julle uitprint groot uitdruk en dit op julle muur loop vasplak. Ek het geweet U is 'n genadige God. Ek het geweet dat Here u het 'n sagte hart. Here, ek het geweet u het sagte oë. Ek het geweet, Here, u gaan weer 'n kans gee en weer 'n kans gee en weer 'n kans gee. Here, ek het dit geweet. Here, ek het geweet u is 'n barmhartige God. Né? Nee, dat die Here, die Here sien om na mense. Hy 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 het 'n sagmoedige hart. U is 'n barmhartige God. Hy's 'n lankmoedige God. Die Here het baie geduld, lankmoedig beteken hy't baie geduld nê. Hy't baie geduld met me met mense. Hy sien om na mense, al maak hulle hoeveel keer droog. Sien ons sien dit in ons eie lewe, maar hy's lankmoedig. Hy's 'n geduldige God. En dan en volliefde. In volliefde. Vriende, ehm um, En ons gemeente is twee van ons waardes dat ons mekaar liefhet soos Jesus ons liefhet en dat ons mekaar aanvaar soos Jesus ons aanvaar. Dit is twee van ons waardes. Liewe vriende, dit is wat God is. God is liefde. En daarom wanneer ons in ons gemeente ook na mekaar kyk, vriende, dan glo ons dat ons met oë van liefde na mekaar moet kyk. Maak nie saak wie ons is nie, maak nie saak hoe jy hoe eenvoudig jy is of hoe belangrik jy is. Jy maak nie saak of jy of jy of jy wie ook al is nie, nê. Maak nie saak of jy 'n heteroseksuele persoon of 'n homoseksuele persoon of 'n gay persoon is nie. Maak nie saak of jy wit is en of jy bruin is nie, of jy swart is nie. Maak nie saak of jy arm is en of jy ryk is nie. Ehm um, dit maak dit maak nie saak nie. Want liewe vriende, een van die eienskappe van God is liefde. So kyk ons met liefde in mekaar ook in ons gemeente en liewe vriende maak ons nie asof jy een beter is as die ander nie maak ons nie uit dat ons alles verstaan in hierdie lewe nie maar ons sê wel dat God ons moet God in Christus deur die Heilige Gees uitlewe en dit is om vir mekaar 'n uh, liefde te gee. Vriende, hierdie vier eienskappe wil ek hê dat ons ook dit in ons moet inkorporeer. Hoekom? Want ons is 'n skaperige God se beeld om op te verteenwoordig. En daarom wil ek vir jou vra, vriende, hierdie vier eienskappe, julle moet ek en julle is God se kinders. <coughs> Ek kan jou verteenwoordig, God liewe vriende. Ons daar waar ek en jy is. En ek wil vir julle kom vra, ek wil julle nie hierdie vuur goed vat. Genadig, gaan pak hom 'n bietjie uit. Nou gaan gaan lees 'n bietjie in die vertalende woordeboek, verklarende woordeboek, eh uh, wat is alles genadig? Gaan pak 'n bietjie uit barmhartig, gaan pak 'n bietjie uit lankmoedig, gaan pak 'n bietjie uit liefde. Daar net daai vuur. En toets jouself daar. En sê vir jouself vandag Hoe kan ek hierdie vuur goed? Want God is mos binne in ons. Ons leef nie meer in Jesus leef binne ons kom sê Paulus nê. Nee. Hoe kan ons hierdie vuur goed in ons lewe sit om dit al hoe meer al hoe meer na vore te laat kom? Hoe kan ons meer genadig wees teenoor mense? teenoor jou werkgewers, teenoor jou werknemers, teenoor jou huisgesin. Ehm um, ehm um, teenoor wie ook al nê. Hoe kan ons meer barmhartig wees nê? Hoe kan ons meer 'n sagte hart ontwikkel vir iemand wat eers swaar gaan nê? Hoe kan jy meer geduldig wees? Hoe kan jy meer landmoedig wees teenoor jou huismense, teenoor jou vrou, teenoor jou man, teenoor jou kinders, teenoor jou mense by die werk, in jou kerk, waar jy ook al is nê. Hoe kan jy nog meer vol liefde wees en so kan ons aangaan? Vriende, dit is my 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 werk vir julle, my huiswerk vir julle. Ek gaan nie val hierdere. Ge gee hulle punt van 1 tot 5 en dan bid julle as julle sien met julle trekkie by 1 of 2. Vriende kom ons vra vir die Here. Here asseblief wil u nie gee dat hierdie vier eienskappe alumeere my tot uitdrukking sou kom nie. Vriende kom ons bid dit vir, vir die Here. Here ons kom vra vir u dat hierdie vier eienskappe wat soek 'n amazing eienskappe is wat Jonah hom beskrywe oor wie u is, dat u dit deel sal maak ook van ons lewe en dat ons ook so Hierdie vier eienskappe van lankmoedigheid en gen ge in wat geduld is en liefde en barmhartigheid um, en wat is die vier eintlik vergeet en genade om dit uit te leef. Here help U ook vir ons daarmee. Vriende, gaan leef dit uit, gaan wees meer genadig teenoor mense, gaan wees meer barmhartig teenoor mense, gaan wees meer lankmoedig teenoor mense, gaan gee meer liefde vir mense. Mag julle God se liefde ervaar, mag julle God se genade ervaar, mag julle God se nabyheid ervaar. Amen.